So I can't even walk without him holding my hand. Weet vandag dat hy is daar, hy hou jou hand vas. Hemelvaart. Die dag toe Jesus teruggegaan het na sy hemelse huis. Die dag toe hy weer gaan sit het aan die regterhand van God die Vader. Die dag toe hy dit wat hy kon volbring het op die aarde teruggevat het na die hemel toe. En Johannes, vir my is hierdie dag 'n dag van opdrag en beloftes. As ek gaan kyk in die Bybel wat die Here vir ons sê, wat hy met die disippels gepraat het voordat hy teruggegaan het. In die evangelies lees ons hoe Jesus na sy opstanding tussen die disippels beweeg het en het hy vir hulle geleer wat moet hulle nou gaan doen. En die opdrag wat hy vir hulle gegee het was om disippels te gaan maak en die evangelie aan almal te gaan verkondig. So dit verkeerig daar het hy tussen die disippels beweeg en met hulle gepraat. En vir hulle gewys dat dit wat hy gesê het gebeur, want hy het vir hulle vooraf gesê hy gaan sterf. Hy gaan 3 dae in die graf wees en hy gaan opstaan. En hy het weer aan hulle verskyn en hy het vir hulle hierdie opdragte gegee en gesê, gaan en gaan verkondig die evangelie. Hy het vir ons 'n paar beloftes gegee ook vir die disippels, maar dit is ook vir ons wat hy hierdie beloftes gegee het. Hy sê, hy het vir ons die belofte van die trooster gegee. Hy het vir ons gesê, hy gaan vir ons 'n plek berei, dis 'n belofte. Hy gaan vir ons 'n plek berei. Hy het vir ons gesê, hy kom weer terug. En hy het vir ons gesê, ons sal vir altyd by hom wees. Is dit nie 4 wonderlike beloftes waar ons kan vashou vandag? By hierdie dag van die hemelse, van die Here se hemelvaart nie. Om te weet, hy het gegaan, om ons 'n plek te gaan berei. En hy het gesê, hy kom terug. Om ons te kom haal, so dat ons by hom kan wees. Dit lees ons in Johannes 14 vers 6, lees ons, waar hy ook vir ons gesê, hy geef ons trooster. En hy sê vir ons op 'n ander plek, dit is beter dat hy weggaan. Want as hy nie weggaan, nie kan hy nie trooster vir ons gee nie. En hy sê vir ons dat hierdie trooster gaan by ons bly tot in alle ewigheid, Johannes 14 vers 6. Die trooster gee hy vir ons om by ons te bly tot in alle ewigheid. In Johannes 14 vers 2 sê hy vir ons, ek gaan om vir julle plek te berei. En in vers 3 sê hy, en ek kom weer. En Johannes 14 vers 28 sê ook, ek kom weer na julle toe. En vir altyd sal Jesus by ons wees, Johannes 14 vers 3, en hy sê, en sal julle na my toe neem, so dat julle ook kan wees waar ek is. So vanaand is 'n boodskap van hoop. Ons moet nie moedeloos raak nie. Die Here sê vir ons, Paulus sê vir ons in 2 Petrus 3 vers 9 praat hy oor die Here se wederkoms en hy sê die Here vertraag nie die belofte soos sommige die vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. So die Here Jesus het nog nie gekom nie, want almal is nog nie gered nie. Die Here wil nie hê ons moet verlore gaan nie. Hoe lyk jou sake met hom? Is jy reg met hom? Is jy regtig reg met hom? Ons moet ons hart heeltemal op hom gerig hou. Ons moet doen wat hy vra. Anders te gaan ons soos die 5 dwaase maagde wees en ons gaan dit mis. Jesus gaan terugkom en ons gaan agterbly, die deur gaan gesluit word en ons gaan nie saam met hom gaan nie. Maar Jesus sê vir ons, hy sê vir ons in Matteus 28 vers 16 tot 20, waar hy vir ons sê, gaan. En gaan maak disippels van alle nasies. En dan sê in die vers 20 sê, kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. En ons weet dat dit is deur sy gees wat hy by ons is. So ons is nie as wese nagelaat nie. Markus 16 vers 15-20 gee hy weer 'n opdrag in vers 15. Hy sê, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. En tekens sal volg. En in vers 20 bevestig hy die woord. Hy sê, bevestig die woord dat Jesus wel by hulle is, want hulle het gegaan, julle weet, die apostels die het gegaan en hulle die evangelie gaan verkondig, en die tekens het gevolg, mense het gesond geword, siekes het gesond geword, duivels is uitgedryf, lammes het geloop, blindes kon sien, wat bevestig het dat Jesus nie gejok het, toe hy gesê het, ek los julle nie as, ek gaan julle nie los in hierdie wêreld nie, toe hy gesê dat ek gaan by julle wees tot aan die volëinding van die wêreld,
hy het saamgewerk en die tekens het gevolg. So wat sê dit vir ons, ons kan glo wat die Bybel vir ons sê. Die Bybel het vir ons gesê, Jesus gaan kom as die verlosser. En hy het gekom as die verlosser. Ek dink as ons so 2/3 van die Bybel vat, is dit omtrent die boodskap wat ons hoor. So, die laaste derde van die Bybel kan ons glo wat sê, hy kom weer terug om ons te kom haal. Ek wil vir julle lees uit Lukas 24 vers 36 tot 49. Verskyning van Jesus aan die apostels. En terwyl hulle hieroor praat, staan Jesus self in hulle midde en sê vir hulle, vrede vir julle. Toe het hulle verskrik en baie bang geword en gemeen dat hulle 'n gees sien. En hy sê vir hulle, waarom is julle ontstel en waarom kom daar twyfel in julle hart op? Kyk na my hande en my voete, want dit is ek self. Voel aan my en kyk, want 'n gees het nie vlees en bene soos julle sien dat ek het nie. En terwyl hy dit sê, wys hy hulle sy hande en sy voete. En toe hulle van blydskap nog nie kon glo nie en hulle verwonder, sê hy vir hulle, het julle hier iets om te eet? Daarop gee hom 'n stuk gebraaide vis en 'n stuk heuningkoek. En hy dit geneem en voor hulle oë geëet en hy sê vir hulle, dit is die woorde wat ek met julle gespreek het toe ek nog by julle was, dat vir alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses en die profete en die psalms vervul moet word. Toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan en hy sê vir hulle, so is dit geskrywe en so moes die Christus ly en op die derde dag uit die dode opstaan en bekering en vergewing van sondes in sy naam verkondig word aan al die nasies van Jerusalem af en verder. En julle is getuies van hierdie dinge. En kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle, maar julle moet in die stad Jerusalem bly totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. En hy het hulle uitgelei tot by Betanië en hy het sy hande opgehef en hulle geseën. En terwyl hy hulle geseën het, het hy van hulle geskei en is in die hemel opgeneem. En hy het hom aanbid en na Jerusalem teruggegaan met groot blydskap. En hulle was gedurig in die tempel het God geprys en gedank. Dit is wat ons lees in Lukas toe Jesus met die disippels die laaste keer gepraat het. En toe gaan hy en hy het hulle die heel laaste dag, die dag wat hy opgevaar het, daai laaste stukkie wat ons daar gelees het in Handelinge. Kom hy na hulle toe. Hulle is daar by die see van Galilea en hy sê vir hulle, hy het hulle geleer van die Heilige Gees. En hy het vir hulle gesê, hulle moet wag, hulle moet gaan wag vir die Heilige Gees, want die Heilige Gees gaan uitgestort word. En aan wie hy ook na sy lyding, dit is nou die disippels, aan wie hy ook na sy lyding lewend vertoon het, deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het, en oor die dinge van die Koninkryk van God gespreek het. Hy het hulle kon vertel van die Koninkryk van God. En toe hy nog met hulle saam was, het hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle het hy gesê van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lank na hierdie dae nie. Die wat by mekaar gekom het, vra hom toe en sê, Here, gaan nie in hierdie tyd die Koninkryk van Israel weer oprig? En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet nie, wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria tot aan die uiterstes van die aarde. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. En toe hulle nog stip na die hemel kyk, terwyl hulle weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hulle wat sê, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Daarop draai hulle om en gaan na Jerusalem. Hulle was gehoorsaam en hulle het gegaan en die uitstorting van die Heilige Gees het gebeur. Dit is wat ons oor 10 dae van maandag aand af het ons die Pinksterdienste en dan volgende Sondag is Pinkstersondag. Kom ons vertrou die Here ook vir 'n uitstorting in ons harte van die Heilige Gees. Kom ons wees eendragtig hierdie week saam met die Here en vra hy moet in ons harte hierdie Gees kom uitstort. Want ek dink ons raak maar bietjie koud. En ek dink ons raak maar bietjie absent of the Holy Spirit. Ek dink ons staan maar bietjie een kant van hom. Miskien omdat ons nie oor hom dink nie. Want as ons nie by iets
dink nie, dan gaan dit nie deel word van ons nie. Miskien moet ons hierdie week 'n bietjie tyd vat en gaan dink wat het die Here gesê. Hy het gesê, hy gaan terug na die Vader toe. Hy gaan vir ons 'n plek berei. Dan kom hy terug om ons te kom haal. Maar intussentyd gaan hy vir ons die Heilige Gees gee. En as jy nou onthou, Johannes die Doper het Jesus gedoop met die water. Maar hy het gesê, Jesus gaan ons doop met die Heilige Gees en met vuur. Is jy al gedoop met die Heilige Gees? Het jy al die dooping van die Heilige Gees ontvang? As jy nog nie het nie, laat hierdie week jou gedagtes rondom dit gaan. Dit moet dat die begeerte in jou hart kan kom om die Heilige Gees te ontvang met krag. Toe Jesus die Heilige Gees, toe Jesus in die woestyn uitgegaan het, toe hy terugkom, toe die Bybel sê in Lukas, toe kom hy met die krag van die Heilige Gees en sy bediening het begin. Die disippels moes wag vir die uitstorting van die Heilige Gees voordat hulle kon gaan om die evangelie te gaan verkondig. En ek prys vanaand die Here dat dit wel gebeur het soos die woord ons leer. Want as dit nie gebeur het nie, was nie een van ons vanaand hierso gewees nie. En was ons siele nie gered gewees nie. En as van ons siele nog nie gered is nie, die kans is nog vanaand daar om te besef dat Jesus het die prys kon betaal. En al wat ons moet doen is om dit te glo en te aanvaar en om dan te volg. Ons rig te draai op die lewe wat ons geleef het en saam met hom die pad vorentoe te stap. En dan word hierdie beloftes alles vir ons almal waar wat hom aangeneem het. Hy gaan vir ons troosters nie. Hy gaan vir ons, hy het gegaan om vir ons plek te berei. Hy is inteendeel besig om dit vir ons reg te kry. En as ons na die tekens van die tye kyk, kan hy enige dag terugkom. Een van die tekens is wat sê, en die afval moet in die kerk uitkom. As ons kyk na die kerke vandag, en hoe min mense na die kerke toe gaan, en die onderlinge byeenkomste bywoon, dan moet ons besef, dat die woord is die waarheid. Is hierdie die dalk 'n teken van die afval wat in die kerk uit is? Mense wat nie meer die Here in 'n gesamentlike plek van gemeentes, van gelowiges by mekaar wil kom nie, maar eerder by die huis wil sit. Eerder by die huis sê hy wil die Here daar dien. Kom ons kom terug na die Here toe, sodat hy ons nie vang onvoorbereid. Ons lampies leeg, dat ons nie reg is as hy terugkom nie. So die Here het toe nou opgevaar na die hemel toe en die engele het vir die disippels gesê, kyk, soos wat julle hom gesien gaan het, so gaan hy terugkom. Laat ons nie moedeloos word nie. Laat ons vashou aan hierdie beloftes wat die Here vir ons gegee het. Hy gaan vir ons die trooster gee. Hy het dit gedoen. Vir ons wat dit nog nie het nie, vir ons wat nog daar koud geword het, laat ons weer in hierdie week die Here se aangesig soek. Ons het die Heilige Gees nodig om ons te help om nie moedeloos te raak nie. Miskien is ons op 'n plek van moedeloosheid. Ek weet baie mense het al gesê die Here moes gekom het en baie mense wil graag hê die Here moes al gekom het. Maar laat ons bid vir ons geliefdes. Laat ons seker maak ons eie lewe is reg met hom. Kom ons gaan ondersoek ons hierdie week. Kom ons gaan bekeer ons tot die Here. Kom ons gaan lê die wêreld se goed af, die sonde wat ons so maklik ombring. Kom ons gaan lê dit af hierdie week. Ons vertrou die Here dat hy vir ons volgende Sondag, as ons weer bymekaar kom, 'n magtige en 'n kragtige uitstorting van die Heilige Gees sal gee. Ek wil julle bemoedig en sê, die Here kom terug. Hy is hier by ons deur sy Gees. Kom ons embrace dit. Kom ons begin daaroor dink. Kom ons begin daaroor mediteer dat ons dit nie vergeet nie. Dat ons weet hy is by ons. Ons is nie alleenig nie. Ons is nie as wese agtergelaat nie. En laat ons hom aangryp en laat hy ons help om te verstaan waar ons is met hom en dat ons lewe met hom sal regkry. Sodat as hy terugkom, laat hy nie teleurgesteld gaan wees want hy het vir ons gedoen. Hy het die pad van die kruis vir ons gestap. Hy het die hemelse rykdomme gelos vir ons. En sy Vader het sy gesig weggedraai toe hy op die kruis gesterf het. Want sonde kan nie voor God staan nie. En hy het al ons sonde op die kruis gedra. Hy het alles gedoen vir ons. En hy het teruggegaan na die heerlikheid van die Vader toe. En hy wag met blydskap om terug te kom, om ons te kom haal sodat ons by hom kan wees. Laat ons vandag as hemelvaart onthou die pad wat Jesus vir ons gestap het en dat hy aan die regterhand van God die Vader sit en wag vir die Vader om te sê, my kind, dis reg, jy kan gaan, jy kan hulle gaan haal,
hierdie wat jy gekoop het met jou bloed, jy kan hulle gaan haal. Vader, ons sê vir die dankie, Here, dat u besluit het in die groots raadsplan dat Jesus sal kom sterf vir ons sondes. Ons sê vir die dankie, Vader, dat u 'n waarmaker is van die woord, dat u nie 'n mens is wat sal lieg nie, Here, maar dat u gesê het dat Jesus sal kom sterf, hy sal 3 dae in die graf wees, hy sal opstaan, hy sal uit die dood uitgewek word, Here, hy sal teruggaan na u toe, hy sal vir ons die Heilige Gees stuur. Dankie, Here, die woord is getuienis dat alles so gebeur het. Daarom, Vader, kan ons vandag met volle versekerheid weet dat die werk wat Jesus kom doen het, het hy nie half gedoen nie, en dat hy gaan terugkom om ons te kom haal. Vanaand is my gebed, Here, dat u ons sal versterk met die krag van die Heilige Gees, Here, sodat ons regtig waar vas sal staan op die woord, dat ons nie moedeloos sal raak deur die wêreldsomstandighede wat ons moeg en mat maak nie, maar Here, dat ons u sal vasgryp in hierdie week, dat ons die aangesig sal soek in hierdie week, Here, sodat ons kan weer 'n uitstorting van die Gees in ons harte kan ervaar, in ons lewe kan ervaar, Here, sodat ons weer opgewek kan word met nuwe krag, Here, om u te dien en die pad te loop, die wedloop te loop, Here, want u sê die wat tot die einde toe volgehou het en gevolghard het, Here, dis hulle wat die ewige lewe gaan kry. Here, ons wil reg wees soos die 5 wyse maagde. Ons wil gereed wees. U sê vir ons moet waaksaam wees en bid, Here, want ons weet nie die uur nie, Jesus weet nie die uur nie, die engele ook nie, Here, maar dit kan enige dag wees. Here, help ons om reg te wees vir Jesus om terug te kom, en dat ons met blydskap na hom kan gaan, en dat hy met blydskap na ons kan gaan, dat ons hom nie sal teleurstel nie, Here, maar dat as hy terugkom, dat hy ons reg en gereed sal vind om hom te ontvang, sodat ons by hom kan wees vir ewig en ewig en altyd, en ons loof u daarvoor in Jesus se naam. Amen.